Die oksidasiegetal van koper in die verbinding kopersulfaat is, die korrekte antwoord is C, plus 2. Nou kom ons kyk gou-gou. Kopersulfaat. Nou, jy weet dat die lading van 'n sulfaat-ioon is minus 2. So die oksidasiegetal van koper moet positief 2 wees. Maar kom ons kyk 'n bietjie na die sulfaat-ioon. Suurstof het 'n oksidasiegetal van minus 2. Daar's 4 van hulle. Met ander woorde, dit gee vir ons minus 8. Maar ons moet by minus 2 gesamentlik uitkom, so die oksidasiegetal van swaal gaan plus 6 wees. Plus 6 minus 8 gee vir ons minus 2 en plus 2 en minus 2 gee saam vir ons 0. So, die oksidasiegetal van koper in kopersulfaat is positief 2, die van swaal is plus 6 en die van suurstof is minus 2.